Nou Riyadh in Saudi-Arabië hou 'n internasionale skoonheidskompetisie vir katte. Die kompetisie vind plaas op 25 en 26 November by die Riyadh International Convention and Exhibition Center, waar meer as 100 katte elke dag gaan meeding. Van donserige Persiese katte tot majestueuse Maine Coons gaan elke ras die geleentheid kry om in die kollig te kom purr. Gesertifiseerde beoordelaars van the World Cat Federation and the Felinology Bulgarian Union sal die katte beoordeel op ras, kleur, liggaamstipe, kopvorm, oë, ore en pels. En hierdie fees gaan bepaal wie se katjie van die baan wees. Wie se kat katjie van die baan gaan wees en dis meer. Ek was al by 'n katskou hier in Suid-Afrika. Dit klink vir my na 'n perfekte geleentheid. Perfekte geleentheid. Wat ek sal moet Sal jy bywoon. graag vir ons hierdie enetjie gaan 'n opsomming maak en 'n programmetjie verpak? Dit sal oulik wees, maar waar presies gebeur dit? Saudi-Arabië. Nou ja, toe stuur jy my soontoe. Ek stuur Gaan jou jy dit graag. borg? Baie Dan graag. gaan ek met liefde. Op Ross se rekening. Rasie gaan saam met my. Hoorie so, maar dit is nogal 'n storie so katskou, hoor. Jy kan nie glo waarna kyk hulle als en hoe pamper die mense nou hulle pooches en hulle katjies en dinge voor hy nou gaan beoordeel word nie. En ek kan dink dat iets soos die soort kos wat katte eet ook 'n baie belangrike rol speel, want ek bedoel, dit het 'n direkte impak op 'n kat se pels en so aan. Ek persoonlik dink my katte sal ook goed vaar in so 'n kompetisie. Al moet ek dit nou self sê. Yes, ek wil nou net gesê het 'n kateienaar by so 'n skou, no other cat is going to even come close to that person's own cat. So dit is maar nou vir my soos Elsa's not even going to look at any of the other cats because her Nee. cats are the cutest. Luka en Lika. Maar julle gaan nou so aan oor julle katte wat die mooiste nie. Dit is maar ek meen, 'n katskou is altyd net vir die mooiste troeteldiere. Dink julle dis regverdig dat net die mooistes van die mooistes altyd die geleentheid kry om in te skryf? Ek dink Kompetisie soos die. Wat bedoel jy, troeteldiere oor die Ja, algemeen? wat mooi is. Ek dink troeteldiere is altyd mooi. Dink nie. Ja, maar Daar soos enige pageant, like you don't have a Miss SA and then an ugly Miss SA. Okay. Do you know what I'm saying? Like honestly. Okay, ek Where's the lie? Ja, Ja. almal het 'n tikkie mooi in hulle. Almal het 'n tikkie mooi in hulle. Kyk hoe pragtig is hulle en kyk jy Is daar nie tikkie iets soos soek die meer vir tikkie mooi in my.